Hallo en welkom by Farm Spice. Ons is hier by Pannar se Extravaganza. Ons gaan 'n bietjie 'n gesprek hê met Husqvarna. Waarop ons gaan fokus is, baie van julle is gewoond aan 'n stroper. Hoe 'n stroper funksioneer, hoe 'n stroper ry. Hierdie mower wat hier agter my staan. Check dit. Hier kom 'n ding. Hierdie ding ry nes 'n stroper. Selfe aksie, selfe alles. Kom ons gaan luister bietjie. Hallo JC, hoe gaan dit? Albert, goed daar by jou? Goed, dankie. So ek het nou vir hierdie manne gesê die as wat hier agter is, funksioneer vir my baie soos 'n stroper. Vertel my bietjie meer van hoekom het julle gedink gaan dit goed werk by 'n grasnyer? Ja. So hierdie produk kom nog direk van Swede af. Hulle bou hom in Swede. So as jy stroper gery het en jy weet die gevoel, dan gaan jy van die routjie hou. So om jou te kan wys hierso, hy articulate. So sy draaiaksie sit agter en dis hoe skerp hy kan draai. Soos jy kan sien, dis amper teen aan. Dit is definitief As jy iets. met hom sny, dis so kolletjie, nê? So radius wat hy nie sny nie. So jy kan om 'n boom sny, om, ag, kom ons sê het 'n netbalpaal op jou grasperk vir die kinders of wat, jy sny om daai ding. Wat lekker is van hom, jy sny met die dek is voor. So voor jy oor die gras ry, sny jy met hom. Die ander ding is as jou gras baie lank is, nê, want hierdie is 'n dedicated mulch mower. So hy kan nie langs die kant toe uitgooi nie, jy kan dit ook nie opvang nie. So hy gaan dit mulch en terug in die grond insit. Maar kom ons sê jy was nou op vakansie, jy kon nie gras sny nie. Hy het 'n plug aan die agterkant. Laat ek gou vir hier sak, nê. As jy hier inkyk aan die agterkant, daar sit 'n plug daaronder Ja, ek sien wat jy kan afhaal. Basies wat hy dan gaan doen, dan gaan hy vir jou windry gooi. En dan kan 'n ou nou met haar kom en hy kan dit optel. Okay. So, maar die riders, dis wat ons hierdie reeks noem, is hulle snit is die beste snit van die produkte wat daar is. Van die trekkertjies of die zero turns en goed. Maar elkeen het maar sy plek. Jy gaan nou nie met die ding, met hierdie spesifieke een nou nie 'n skool se rugbyveld sny nie. Dis 'n bietjie groot vir hom. Dis vir bietjie meer groot huise of daai tipe van goed of tussen die klaskamers. Werk hy baie lekker omdat hy so skerp draai. Jy kan onder die bankies insny en so aan. So hier is nou die 3 en 6. So dis bietjie die groter een. Hy kom met verskillende wyte deks. Jy kan die 103 opsit of die 112. Dis maar die wyte wat hy kan vat. So hy het nou 'n lig voor, hy het 'n elektriese se dash. Ek kyk nou, iets wat my nogal opval hierso is al hierdie levers en goeders wat hier betrokke is. Ja. Vertel ek vir my bietjie wat gaan hier aan. So soos met jou trekkertjies nou, as jy jou snydek wil aansit, het hy 'n elektriese switch wat jy moet aantrek, soos 'n PTO switch. Wat jy nou hier kan doen is, sodra jy die lever sak, dan skakel hy klaar aan en hy sny klaar jou gras. Hierdie lever is nou vir jou hoogte. Okay. Dit affekteer hoe hoog jou gras nou gesny word natuurlik. Ook hidrostaties, vorentoe, agtertoe. En dan Baie hierso, eenvoudig. wat gaan hier aan? So, hier is jou choke, dis maar as jy start, Ja. Sal jy altyd die choke aansit. Jy throttle bietjie half tot hy gestart het, dan maak jy die choke af. Dan laat jy bietjie uit, laat hy bietjie kan warm word. Ja. So, as jy nou hier kom inkyk, hier is nou jou engine. 'n Kawasaki. Bietjie gereën. Is nie skoon nie. So, Ja, maar dis 'n baie masjien wat eenvoudig. werk. Baie eenvoudig. Ons het gegaan met die Kawasaki engine, 13 kW. Ou sal vir jou sê, maar dis baie klein. Ons het dit spesifiek kleiner gemaak op hierdie modelle oordat hy, as hy nou start, kan jy hoor sy revolusies wat hy hardloop is nie so hoog soos 'n ride-on nie, want hy het dit nie nodig nie. Die kombinasie tussen die engine en die snydek is presies so uitgewerk. Laat dit mooi in bymekaar inmeng of kan ek, as ek dit nou so kan stel. Ja. Iets wat ek nou heel dink, hoekom het julle besluit om die draaiaksie soos 'n stroper te maak en nie eerder vooraangedrewe te maak met die mower wat draai nie? Kyk, Oh, dis die snyer, dis die as ek dit Sweedse so ouens verstaan. daai. Kyk, die riders Hulle kom doen maar alles agterste voor. Ja. Hulle is mos van die noordelike halfrond af. Maar ek sê vir jou, die riders kom al, ja, ek wil nou vir jou sê 60 jaar. Ek is nou nie presies seker wat van die datum nie. So dit is van die oudste grasnyers wat ons het. En die konsep werk vir hulle en dit is regtig 'n baie goeie konsep. Okay. So daar het julle dit. Die Rider series van Husqvarna, operate nes 'n stroper, 'n ongelooflike ding. En ek sê julle wat, as jy jou saad kom koop by 'n Pannar Extravaganza, is dit een van die goeders wat jy 'n kans staan om ook te kan bykry. So, Ons moet nog dit is vir nou eers vir ons bys groete.